Hallo, baie welkom by Woord Woeker. Hier speel ons speletjies in Afrikaans, ons speel alles op rekenaars en ons speel teen tyd. Ek is Annie Malan en om net die ratte aan die rol te sit vir hierdie eerste aflewering. Casper, as jy ouma kan word, dan mag Ek jy het maar nuus so vir jou. mooi. Dit is baie lekker om jou saam met jou te speel, hoor, want ek is ook 'n fan van jou. Ag, is baie lekker om my ook saam met jou te speel. Baie dankie. Erika, en jy is natuurlik deelnemer nommer 1, Casper, jy is nommer 2. Die man staan bietjie terug hierso. Dis okay. Is dit waar dat hulle nou opvolg gaan maak van daai movie Vila se ander kind? Wat gaan jy daar? Hy, toe was ek baie klein, ja. Vila se ander kind is nou groot. 'n Ongewone Afrikaanse woord verskyn op jou skerm. Kan jy dink aan enige ongewone Afrikaanse woorde, Ek het Casper? 'n hele klomp van hulle hier in my kop. Moet dit nie net nie hardop sê nou nie. As jy vir my die betekenis van die woord kan gee binne 10 sekondes, verdien jy 15 punte. Maar as jy verkeerd is of verkeerd raai, verloor jy die punte. As jy daarna vir my die betekenis kan gee, gee ek vir jou 3 leidrade. En met hierdie 3 leidrade kan jy dan een kies en jy kan 10 punte verdien. Is julle gereed om woordkennis te speel? Reg. Die woord is moptapper. Moptapper. 6 sekondes Ek oor. weet wat is 'n moftaffer. Maar 'n moptapper. Moptapper, mop, is dit, dink jy dit is soos 'n mop wat jy mee mop? Ek het 'n idee, weet jy. Hier's 3 leidrade. 'n Skoonmaker, 'n grapmaker of 'n Jy sien daai ding haarstyl. oor die mop. Is dit 'n, dink jy dit is 'n 'n die Hollandse Mopper mop? is iemand wat kla, né? Weet jy wat? Nee, ons het nou eintlik 'n voordeel hier, want ek en jy is albei Nederlands, begryp jy? Is dit En 'n egte mop? Ek dacht dat is van Nederlands oorsprong, Tyd is hoor. verstreke. Wat zeg jy? Tyd is Nee, ons is verstreke. besig om te praat, Annie. Maar praat nog nie. Maar nee, wat is die tyd al verby? Ons al die woord gehad het. Ja, ons het maar ja. Ey, as die reëls gesê het jy moet vir my sê wat is 'n moptapper, wat sou jy gesê het, Casper? Ons weet, want 'n mop in Hollands is Moptapper grap, soos 'n grapmaker. Dis Casper. Nou, hoekom- Kapper is 'n moptap. Casper is 'n Kapper. moptapper. Kapper is 'n moptapper. Jy moes dit net gesê het terwyl daar nog tyd was. Of moet ek vir jou O, punt Wel, ons het ten minste geweet. Ons het ten minste geweet, né? Ja. Ten minste weet julle dit, hulle is so slim. Nou. En dit was sommer vir die pret gewees. Nou het jy ook kennis gemaak met al ons speletjies op Woordwoeker. Krieke, Casper, baie dankie dat julle kom saamspeel het. Baie goed gevaar, hoor. Baie dankie. Baie dankie.